Goeiemiddag, welkom hier by Radio Raps. Ons het 'n gesprekkie vandag, 'n bietjie van 'n beredeneringsaksie wat ons gaan hier aan die gang hê. Ons het die topic vir vandag is alkohol. Is dit goed vir jou? Is dit sleg vir jou? Moet hulle dit liewer wegvat van die mark af? Moet hulle dit bietjie swaarder belas? Ons luister hier na twee kenners op die gebied. Ons het van Marie hier van Blouberg Strand vas in die Kaap en dan vir ou Giepa uit Orkney wat weer vir die gebruik is van alkohol. Marie, jou stelling. Dankie, Ruben. Ek wil net sê, ek het nou al jarelank gekyk hoe alkohol mense se lewe verwoes. Daar is statistieke wat dit bewys. Hulle moet die goed swaarder belas en ek glo dat dit verseker 'n groot en 'n negatiewe invloed het op ons samelewing. Dit is maar waarmee ek wil open. Baie dankie. Nou na jou kant toe, ou Giepa, jy sê jy dink weer dis taboe, ons moet meer alkohol in die samelewing hê. Ek wil net sê dat dit is, maar ek weet nie waar jy dan hierdie kak kom nie. Ek dink jy moet eerder die fucking taxis van die pad af haal, hulle uit. Hulle maak die kak. Ons gebruik alkohol so baie, ons gebruik dit as ons rugby kyk. Ons gebruik alkohol as ons gaan braai. Ons gebruik dit as ons wil gaan naai. Nee, ek joke. Okay, op 'n ernstige noot. Alkohol het nog nooit kak vir my persoonlike lewe veroorsaak nie. My vrou het gefokkel want sy is 'n bitch. Dis hoekom sy my gelos het. My kinders het nie fucking maniere nie. Dis hoekom hulle issues het. Ek was nog altyd net, as daar kak kom, was ek toevallig maar net bietjie dronk. Dis al. Okay, ek verstaan Giepa, en as jy weet iets wat jy vir Marie wil sê? Ek wil net vir Marie sê, as jy my nou so 4 biere gee, dan buig ek haar soos 'n Roudou strootjie.